Is Bet. Hulle moet sekere foto van elke een hê. Denise, Alta, Gina. Miskien ook een was kinders by mekaar is. Ja. Ja. Dan kry die kamera nie so seer nie. Snaaks. Oeps, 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 vingertjies. Isis. Wat Marius? Ja, we gaan een bietjie se kids en team met haar geskenkies en alles. Oh, dit is allemaal lekker. Die was die vinnigste een. My kinders hier so by ons. So 'n bietjie inkry. Bietjie gesels, is 'n bietjie lekker en verder sit die klomp mansmense daar onder die boom. Ons is aparte lot. Die kombuisorde het ons ook gewoon. Hier kan Marietjie en Danielle. Of dof geword het of 'n bietjie. Sy my aangegee. Minder. Dis dan vir jou aangegee. Maar dis mos nou nie, dis nie regte, dis net so pleit. So dis Ja. Nou dis waaroor ek weet. Maar ek sal hom graag weer wil laat op. Ja. En hom dan net vir al duisend en al die duisend. Ja, is pragtig. Is 'n pragtige. Andersins wat ek vir Tannie kan doen is ek kan net vir Tannie 'n ander enetjie gee. Dan vat ek hom terug en gaan vind uit wat hulle kan doen. Weet jy, ek het hom nou Opdragte uitvoer. Maar ek gaan nie sê. Ag Tannie moet vir my sê. Ek sal. Ek sal dit nou Want baie ek is nie waardeer 'n ou wat daarvan hou om te brek nie. Hierdie Tannie brek, dis my besigheid op al hoor. Van die kettingkie. Ja. Die is 'n maal gemaak deur die mense wat so sit. Daar langs my. Met hulle hande regtig daar alle masjinerie. Louise, Waar is daai trou DJ? Amptelik geopen. DJ, ek wil jy net so 'n bietjie is dit klavier? Ek het niks hier. Lisha, sit maar die grootste knop daar stoel. Nee, dis reg. Vader is steeds uitwys. Maar sy het so Toe maar verder. Julle bly nog altyd en jy ek voel nou so sleg uit. Wag, ek gaan dit nie uitmaak nie. Kom ons maak dit. Ietsie drink. Ja. Hulle wil hulle vingers en alles hê. Kom ouma gee snoetjie. Daar was nou Jong, julle moet buite gaan speel. Dit is mansmense. Net as ek die helfte hier het. Stop druk, stop druk wanneer dit gaan. Ja. Hoe oud is hy nou? Hy staan op 2 en Waar is hy met hom? O, sy gee vir Anna. So sy het nou eers die klomp manne gaan groet. Wat is ander enetjie aan het bly? O. Ek wonder of sy eers gaan eet en drink. Do everything backwards. Ek was al by die kombuis tee wat hulle eers geëet en drink en toe begin hulle met die kombuis tee. Jy moenie alles. Oor die blomme. Maria, dan doen hulle alles agterste voor. Maria, dan doen hulle alles agterste voor. Ja. Dit sal nie werk. Ja. Ai. Sy het gesluit die kinders buite by die mans. Ja. So nou en dan bietjie So kyk wil daar. maar nou eers sê ons moet eet of eers pakkies oop. Nee, wat ons gaan eers die pakkies koop. Ja, ek dink eers die pakkies. Ja, ons is net so nuuskierig. Ja. Dis tog hulle baie lekker. Hy het hom hier tussenin Hy het hom daar vasgeknyp. Daar vasgeknyp. Ek gaan daar sit en besmeer hom. Kry julle darm wind genoeg daai kant? Ja, kry almal wind. Baie lekker. Ek kan die venstertjie oopmaak. Hy is oop. Dit is oop. Ja. Vat maar daai perspakkie en dan sê jy hoe dit. Okay. Jy moet hom eers voel. Die een is van Rika af. Jy moet dit nou nie help. Ja, daar is hy. Lekker baie. Nee, maar help. Ja, sy. Jy weet al hoe, nee. Dis hy. Ek het nou nie geraai, dis 'n boek of iets, nee. Ja. Mooi, so mooi af, mooi af. Mooi af. Huh? Oh, mooi af. Rika en Tannie Gina, hulle moes nou ry na daai trou. Ja. Hoe gaan hulle nou trou? Hoor jy, kom ons wag net 'n minuut, hier is dan nie van hier. Wag. Ek gaan skeer. Jou handjie neus. Laat Tannie Hanrie gaan vir jou wys wat jy moet maak. Kom ons kyk eers wat is hier. Kom ons kyk wat is dit. Wat is dit? Ouma. Kom maar so, mamma. Wanneer het jy hiernatoe gekom? Ek het nog die 28 Februarie geland. Nee, ek gaan skeer. En ja, so ons is vir 2 weke staan in Bos toe gewees op vakansie. En toe ons net terug Johannesburg. Ek sal maar moet draai skote en dan sien. Maar wat het die Petro af? Nee, lyk so onskuldig daar. Hi. Dis kamera ou. Dis nie die DJ is hier, dis ek die kamera ou. Ag, Half onveelzijdig geweest. Ja, nee. Ek probeer. Kyk of optrou. Ja, handskoene is moeilik. En ek is reg met die lap. Ja. En ons het pak in die pak, wat ek nie weet. Dis baie. So Annie, wat doen die mense inderdaad wakker? Vertel my. Wat is hier aan die hand? Ek was almal in die Ja, wat staan die versie? Ek wakker. Ek sit ek nou wat. Ja, lees. Hanlie, een van die dae gaan jy trou, dan kan jy lekker bak en brou. Want hulle kleur ook vir jou met geregte waarvan albei hou. Ag, dis ou. Sit jou eie wysie. My eie versie. Nee, haal hom af as hy jou Ek klaar. weet nie, pudding? Nee, niks wat vet maak nie, wat vol maak maar nie vet. Mens kry vetvrye puddings, mamma. Ja, ek het nog Sal nie die een man resepte gesien wat in die eerste jaar van die huwelik nie 'n bietjie. Ja, nee, Wat jy opgetel ja, nee, het. dis so. Daar was die vrou net so lekker vet. Daar was die vrou heeltemal onsuksesvol. Okay, volgende. Ja, ek sit hier met so praat. As jy nou van tyd tot tyd. Die kragtige waai van. Dit is van Tannie Bets. Ja, dit is nou mission wees. Baie moeilik. Ek gaan moet skeer. O, ek het daai mamma gebaar vir jou. Ek hou van die handskoene met die geel vinger. Ja. Hulle is verkeerd die guys van jou. Onthou, met liefde gaan deur man se maag. Ja. Dis 'n baie waar een. Ja, nee, as daai maagie nie vol is nie. Maar kyk, nou moet ek sê, kyk, hierdie pa van my se bederf van meneer. Want dan kom hy by my en sê nee, wat wanneer kry ek nou weer 'n lekker kop bord boerekos? Want ek kry maar altyd net die ou dissies. En ek sê nou, ja, daai ma bederf hom. Dis baie passende man. 3 groentes en rys en aardappelvleis en Haal uit, Hanlie. Nee, dit is my ma en my pa. eers raai Vir my kry jy ek O, moet jy eers raai. O, dan is jy eers. Dis 'n tamatie. my ma se kos. Ek kan dit so maklik as ander mense dit doen. Ja. Ek is weer in 'n alweer op my En hulle het die pakkies oopgemaak, so ek het die raaiwerk geskiep. Ja, ek ander was die ander Wat is dit? Nee, ek het dit vergeet. Ek het dit vergeet, maar ek kan nie meer skryf nie. Ek my bediening om my te help skryf. Lappe? Hoe raad kan ek lees? Wacht, dis kan ek so iets moet doen met dit. Oh, nee. Wat is dit? Dis 'n vatlap, dis 'n vatlap met 'n man. Ag, dit is oulik. En hierdie is dis 'n klou hierdie hoor. Hy sal vasgevat word. Dis 'n tafeldekkie vir ons Valentynstafeltjie. Ai, op te sien. Dit was die lampe en die nevels. Ai. Ag, dis lekker. Anlie, mens krap nie jou kastrole met mes en vurk en lepels nie, hoor. Maar dit moet daar wees, anders te gaan hulle dit krap. Oké, my skat. Dit is vir my so Kyk, dis hierdie een weet ek nie les van nie. En die Cornelia. Tannie Cornelia. Dis net haar eie een hoor. O, is een. Ek weet dis dieselfde dag. Dit is al die plase en in elk geval 'n naby. Dis iets klas. Klas is naby genoeg. 'n Pak. Ja, klas is bas, is vlakke en bakke gepak. Toe maar ek gaan nou heeltemal onhandig met hierdie. Wat's dit? Ek gaan nou heeltemal onhandig met hierdie. 'n Dipping bowl. Prachtig onhandig. Speel wat? Ja, as long as you don't drop them. Ek speel nie my kop. Oh, dis Wat het 'n mens daarmee, Anlie? Sous daarin. En dan dip jy jou kaas daarin. Sy is so dom. Moes jy al die man wat kos is, is die probleem. Maar ek sê vir my. Oh, hy sê dis vir kos. Hy kan eksperimenteer. Dit is daai ready steady altyd. Maar daai ready steady koekprogram moet hulle altyd opgelaat. Nee, maar jy gaan maar. Jy moet jou ja, jy goed en dan moet jy dis daarmee. Ja, en kyk as jy dan daar dan vang hy inspirasie en dan gaan dis hy iets op. Ja, ongelooflik. Maar nou dit is oor 7 was dit hy te laat in die aand by die huis gekom, so hy moet nooit tevrede wees met sy vrou se Ag, nee, is wel. Maar nou, Okay. Nou, dis eers moet sy kom maar dan net 'n bietjie te bad en Ja, ek wil nie. Ja, ek sê maar om. Mamma. Oh, Ek dink aan 'n venster. Hierdie is van jou. Nee, dit is ja, ek weet jy is van Johannes. Hier is die jou. Dis van jou. Die kinders het een koslikste papier. Dis daar is dit altyd so. Die kinders het almal een aan. Ja. Kom aan. Die mense word honger. Kom die mense. Denise, ek sit nou weer klaar. Dit was nou die dag wat ons hardloop. En die Petro is klaar. En die Denise. Ja. Ek is onskuldig. Ek is vreeslik onskuldig. Mama? Welke man? Is dan nie af. Was het dan nie? Is dit af? Dis die oulikste papier. En ek gaan nie dit skeer nie. Nee, jy het baie tyd. Jou trou is eers oor 2 weke. Dis net asof jy vir die kant sal kom. Ek gaan ook net hierdie ene. Ja, dit is nou lekker gesweer ook. Ek draai die ding vir jou. Nee, nee. Now we'll sit down next to me. Ons kry jou net in die skoot. Jy gaan maar moet kyk, want jy gaan nog nie haar draai nie. Dis haar net mooi. Nou sien ek het gedink hulle het hom. Ja, ek het Dis 'n bak. Ja, so as 'n stoompot dan. Dis altyd anders. Ooh, dis 'n familie. Net om eers weer vra wat kan mens doen. Ja, maar wat kan ek vir hulle help vir die volgende 10 jaar se vir geskiedenis? En dit is Jy is glad nie. Annie, dis nie baba wat nie, hoor. Ons gaan jou net hulle kom nie so klein. Jy gaan later een vir die wys. Unless you my friend with the triplets. Oh no. Dis oulik. Maar hoe werk hierdie ding? Sy aanwysings is daar. Jy sê maar weer die kort pad. Ek sal maar vir die 2 cent wat sê. Hy lees en hy verduidelik. Is 'n stoom, golfstoom. Okay, hierdie ene. Dis van Rita Marie af. Nee. Dis van mamma af. Van Rita Marie af. Onskuldig? Skuldig, baie, baie. Ja. Ek ken die strekkies. Dis kom ek. Hi. Ken die strekkies. Ek ben nie bereid nie, ek dink. Ek sal nie daarby kom nie. Lees, ons wil hoor. Okay. Sterkte met die laaste 2 weke, volgende 2 weke. Hierdie tyd sê jy ja. Ja. En ons ja. En ons weet jy en Lucie is gemaak vir mekaar en sal 'n leeftyd van geluk saam hê. Mag jou liefde vir mekaar aldag ryker word. En God se rykste seën oor julle wees elke dag. Sy liefdevolle arms julle omvou. Al ons liefde. Verder is Marie, Johan en Marcus. So sien hoe lyk dit voor. Ag, dis 'n semi-troukaart. Dis al die reëlings. Kyk. Hierdie is 'n lap. Met 'n blik. Dis nou nie so 'n lap nie. 'n Vadoek. Dis 'n vadoek. Sien, ek moet leer hierdie goed. Nee, dis 'n blik. Rita Marie, jy moet vir my sê as ek reg is. O, okay, sorry. Nee, dis 'n blik. Dis reg maar. 'n Blik. Ek weet nie wat spring in die blik. Die papier sal nie skeer nie. Nee, ek het gedink ek gaan jou aanhelp vir die harde werk in die lewe. Hierdie is vir die harde werk in die lewe. Strykyster. Ooh, dis vir die harde werk. Ja. Baie hard. Ooh. Dis swaar harde werk. Wat is dit eers? Ek Weet ek nou nie, maar ek wil my eers uitdra. Nou, dis Vreemde ding. Ek hoef nie gym toe te gaan nie. Annie is al aankryg uitrusting doen. Wow, dit is Ja. Hy is ingespan. baie mooi. Sy het gevoel. Jy het kom daar toe gedoen ek nee, dit blyk van jy nie met die werk van doen. Ja, jy gaan hom nie hier kry. Ek het hom nog nie op die rak gesien. Ja. Jy is baie swaar. Met 20 kilogramme daarin besaar. Ek het nie meer was. Ja. Anlie, Ja. begin sommer van die eerste dag af met die huishulp. Ja. Oom Dani, jou ma se broer het altyd gesê, wat is 'n huwelik sonder 'n meid? Onthou. Ja, ek het al lank al gesê, Janke onthou. Ja, jy wil hom lief hou vir jou. Jy gaan hom lief hou. Ag, dis mooi. Okay, volgende een. Hierdie is van Tannie Denise. Jy het my gesien toe. Nee, ek het nie. Papier lyk soos nou nie. En dit is... Moet ek weer sê? Is nie Maak maar ook, jy sal nie reg kry. Probeer. Is nie, so baie klein keteltjie. Man, jy wil so doodloos dan. Ja, ek sê vir Lettie, dis 'n ice cream toaster. Ja. Is dalk 'n toaster? Is die blik op? Sjoe. As hy so 'n boks kom, kan hy dinge doen. Hy het 'n aanwysing. Die ander handskoene ook aanlê. Hy het 'n blik. Daar's 'n mens wat jou mee kan sny. Wil jy, Anlie? Ja. Dan is dit hier soos jou boodskap. Maar dit kan julle elke aand uiteet. Ek het net Blik uit. Oh, this is bad. Nee, en awesome. Ek gaan al hierdie papier in my plak as dit nie skeer nie. Anlie, maak nou 'n plakboek vir jou kinders skryf. Dis is dan nie. Ja, my moet jy nog in haar boks. En sê plak my. En ek kan mense skerp maak. Ja. Sjoe. Nou gaan ons alkohol kry. Wow. En 'n bottel oopmaak, hè? Jy mag nie die bottel oopmaak en meer as die blik oopmaak nie. Ai. Maar eers kyk wat jy gaan kan raai van wie af dit kom. Hierdie een. Dit is van Tannie Cornelia af. Gelukkig het jy my gesien. En dit is ook in 'n boks. En dis 'n bak. Swaar genoeg. Wat los dit van ons uit? Ek is van die voorbeeld. Bære het vir my plakboek. Oeps. Okay. Alles net so julle kry so kan. Julle wil my muscles vat. En hier is ons. Ik weet nog steeds niet. Oké. Straks ek net dit voorskoot kyk. Maar daai goed is swaar. Een kookboek. Nee, not a cookbook. Sy wil so graag 'n kookboek hê. It's something to put on. The cookbook on. Oh, crockery book stand. Ooh, dit is fantasties. Ek soek al vir jare. Ja, boeke. Oh, wow. Ja. Wat is dit? Kostander. Is dit Stander? So stand, so een soos wat jy had in jou bord. Soos een persoon. En dit is wat sag was. Ja, dit is so mooi. Dankie, Isha. Dit is baie cool. Nou moet ek by die kookboek kry. I'm ready for tea. Ja. Is dit nie aan nie? Oké, volgende. Dit is mijn moeder af, dat is een beetje op. Kom, we zitten in die lap. Ek het dit vir jou maklik gemaak. Ek weet hoe swaar dit jou gekry. Ag, ek kyk weer. Put your hand in and feel Iets like van alles. Ja, dis nou lekker dat. Oké, juffrou, goed wat jy meng weer. Ai. Nog steeds nie gekyk. Ek moet nog gekyk. Maar hulle word totaal aan verskillende goeders. Jasper van haar. Wat is dit? Hier is baie. Nee, druk Die nie. ding is 'n Ag, maar kyk, Dit is Tree 'n horror. appelsnyer. Hy's 'n apple one. Dis 'n appel. Jy sit jou ag, druk jy my so rond. Sny is rond. Dan druk jy hom uit en dan druk hom in haar. Yes, ja. Wat is dit, Juffrou Marie? Dit Dis nou jou Dit is 'n rasper. 'n ronde dingetjie en dan kan jy so In 'n bakkie wat so ander bakkie. Dan druk jy oor die appel en dan haal jy die strom uit en hy sny jou appel vir jou in perfekte wiggies. Baie baie ouer. Dis ouma. Ek weet nie, daar is ingevoer, maar ek maak nou die dag eers boks oop en ek haal hierdie sak. Dis Nee, ek haal die goeders uit, maar ek haal hulle so uit die rek en uit is daar 30 van hulle in. Seker ver dis wat het ons gedink nee van daai raspers. En Wat 'n het warme ons sak. gedink ons Dis vir die volgende podcast met jou. Dis 'n vreeslike oulikheid vir twee bakkies. Ja, hy fyn raspertjie en hy dip grobbe rasper en elke bak het 'n deksel. So jy kan 'n rasper met sy klaar is en sit in die deksel. Ja. Baie. Ja, die wys vir daai raspertjie. Ja, kyk hy is Ja, dis nou verfyn en En dan het hy 'n deksel en vir elke bakkie Ja. Dis 'n baie ingevoer. Mamma, hoor maar wat sê ek. Ek het op 'n boks afgekom waar 30 van hulle in het. Sê vir Fergus, wanneer het ons 30 van dit gekoop en hoeveel? Hoekom? Wat? Ja, jy sê nee, ons het gister een keer gegaan met my skoonma het gevra vir 'n paar en die een het gesê bring en bring so. Daai een ek spesiaal oorgevlieg Shanghai toe en hom gaan haal. Daai wys ingevoer. Daai een is van Lynel. Nee, Irene is van jou. Maar hulle mag nie eintlik een nie, want dit is 'n company wat Nee, sy is nou nie meer hier nie. Maar eintlik baie bepaal hoe hulle tyd is. Was is hierdie Ek sou nooit reg raad nie wat iemand sy wil. by 'n Nederlandse firma wat in China wat gemaak het en goeders verkoop het. En ons grootste grocery winkel was 'n Franse franchise. Iets glas seker, want dit is baie swaar. Maar Maar het ook gesukkel. Baie fake. Ek sien haar ooit so groot geryk die jaar hier. Wat hulle self Maar ander. wat vir die populasie self. Ek het byvoorbeeld 'n paar merks koop wat hy lyk presies soos die merk van die Maar dit is is nie die regte pas wat dit op spot is. Oh shit. Ek het veel vertrouens in die gadgets. Vrouens is eintlik meestal so klein. Ja, Ja, ons gestorwe dan. Wat het jy daarmee aan, hè? Wat die members. Met my smile. Maar ek sê maar. Nee. Van die Gina. Solank jy net nie sê dit is daar vir versiering nie. Kyk. Dis mooi ornament. Hulle is 'n boekie wat sê wat jy daarmee doen. Dit is instruksies en alles. Hoe lyk hulle aan Ling? Aan Ja. Kan nie so twee oor nie. Net so 'n glasdak so iets. O, oh, dis pragtig, ja. En dan so. Baie mooi. Mens krap nie in hulle met die mes nog goed wat nie. Ja. Ek sal die glas nie. Jy is van Lynel af. Mooi. En my broer. Ai. Seekos pasta. Dis 'n pasta wat ek nog eet en een van die kere. Ek het 'n keer Wie nog in sy oude woonstel gemaak. Ek kan nie onthou. Dit is altyd te mooi. Dit is altyd so mooi. Oh, Amper te mooi om oor te Ja, raai nie. Jy raai almal half myne. Nee, ek gaan raai, dus ek vat wat, ek soek net die kwaliteit ook. I want to actually hold it up nicely so I can see it. Met baie nou. Hold up the gift quickly. It's a nice picture of you with it. Ons 'n blikkie. Ja. Ja, sa. Dis moeilik. Groot een vir Lappe. Ek dink nie dis dalk 'n kos. Koekieblik. Ja. Koekiedrukker. Wag, draai net gou die geskenk heeltemal om en ja. Okay, dankie. Ja, dis goed, hè? Verseker, ons het dit terug. Dis nie agter my. Hallo. Dis nie agter my. Ons het net kyk na aan die geskenke. Is dit so? Ek kan maar omdraai. Ja, ek moet sommer nou lag. My ma, ek was goed vir haar. Sy sê, mooi dit en dit en dit is en ek sê vir haar, maar ek het nie te wag. Ja, nee. Oh, shame. Dit is Jy gaan nie uitgesit nie. Ek het een kant vat. Ja, hulle wil ook ons meubels nie eens neem nie, want dis ook al oud. Dis ook goeie ook. Julle wat regtig hout gebruik het. Ja. Nee. Maar om te weet of julle om te rooi. Oeh, lekker. Ja. Oeh, nice. Dis anders. Dis anders. Dis anders. Dis Ek kan nie oopmaak nie. Ja, ek wil. Maar kyk na hierdie. Dit sal mooi lyk. Dis nou. Dis baie. Dankie, Emil. Reg my sus. Nou toe, baie dankie julle almal. Nou gaan ek lekker kos maak. As ek net 'n koers. Sounds like it's something you have to learn by their comments. Yes. Oh, sure. Ek weet wat word in my gemaak. Wat is nie van my is. Skoon gebruik word om die toilet skoon te maak. Hallo Emil, ek het jou nog nie gesien. Baie, baie goed eintlik. Ek het